Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 399 of the Afrikaans reading of the Holy Quran, and that is die Heilige Quran. Die Heilige Quran is by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful, en die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Episode number 399, hoofstuk nommer 34, Skeba, Surah 32, Surah 34, Saba. Afdeling 5 van hoofstuk nommer 34. Rykdom is geen teken van grootheid nie, right? Your wealth doesn't indicate your spiritual status, né? En dit is nie julle rykdom of julle kinders wat julle 'n aansien in ons oë gee nie. Maar hulle wat glo en goeie werke doen, sal 'n dubbele beloning ontvang vir wat hulle doen, en hulle sal veilig wees in die hoogste plekke. En hulle wat probeer om ons tekens kragteloos te maak, oor hulle sal die straf gebring word. Sê, waarlik, my Heer vergroot die lewensonderhoud vir wie van sy dienaars hy wil, net so verminder hy dit ook. Wat julle ook al goed bestee, hy sal julle as beloning daarvoor nog meer gee. Hy is die beste voorsiener. En op die dag wanneer hy almal bymekaar sal maak, sal hy aan die engele sê, het hulle julle aanbid? Hulle sal sê, heilig is U, U is ons beskermende vriend, nie hulle nie. Nee, hulle het die jinn aanbid, en hom het die meeste van hulle geglo. Op daardie dag sal die een vir die ander geen voor- of nadeel kan bewerk nie. En ons sal aan hulle wat kwaad gedoen het, sê, ondergaan die straf van die vuur wat julle verloon het. En wanneer ons duidelike tekens aan hulle voorgedra word, sê hulle, dit is niemand anders nie as 'n man wat probeer om julle weg te keer van wat julle vaders aanbid het. En hulle sê, dit is niks anders nie as 'n leuen wat versin is nie. En die ongelowige sê van die waarheid wanneer dit tot hulle kom, dit is niks anders nie as openlike towerkuns. En ons het vir hulle geen boek gegee om te bestudeer nie, en ook het ons voor u geen waarskuwer na hulle gestuur nie. En diegene voor hulle het die waarheid verloon, en tog het hulle nog nie eens 'n tiende bereik van wat ons aan hulle gegee het nie. Maar hulle het my boodskappers tot leeuenaars gemaak. Hoe vreeslik was my afkeer nie. Bly lekker, lekker bly. Join me in the next episode. Alhamdulillah.